Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Het dit al vir jou gevoel God is 'n bietjie laat? Ons sit mos met spertye, ons sit met dagboeke wat vol is. Ons lewe in hierdie lewe wat gejaag is. En dan bid ons baie keer en dan is dit asof die Here nie heeltemal inval by ons tye nie. Of die Here bietjie, mag ek met eerbied sê, bietjie stadig is. Iemand sê dit nou die dag so mooi, dit voel baie keer of die Here stadig is. Maar gelukkig is die Here nooit laat nie. Ja, dis so kosbaar nie. En ek wil hê ons moet vir 'n oomblik bietjie stil word oor die hele ding van tyd. Nou as ons kyk na die Grieks, is daar twee woorde vir tyd. Aan die een is daar die kronostyd, die kronologiese. Dis nou ons minute en ure en dae en jare. Dis nou die kronostyd. Dis die tyd waarin ons leef. Dis die tyd waarvan ons dag vir dag bewus is. Dis die tyd waarin ons sperdatums is. Dis die tyd waarin ons afsprake is. Ons is vasgebind aan die kronostyd. Dis die tyd waarin ons dan ook dink en dis die tyd waarin ons vra, Here, wees in ons kronostyd. Maar nou is daar ook 'n ander tyd. Die Griekse woord is die kairos tyd. Dis die perfekte tyd, dis die goddelike tyd. Maar God se tyd is nie altyd soos ons dink volgens ons kronostyd nie. Ek wil vir jou 'n goeie voorbeeld daarvan gee. In Johannes 11 lees ons die hele geskiedenis van Lazarus wat siek word, Martha en Maria wat 'n boodskap na Jesus toe stuur en vir hom sê, Here, Lazarus is siek, u moet kom. En Jesus kom nie dadelik nie. Jesus reageer nie op hulle vraag dat hy moet kom in hulle kronostyd nie. Jesus draai. Jesus is stadig. Jesus beweeg nie volgens hulle planne nie. En dan sterf Lazarus. En eers toe kom Jesus daaraan. En dan lees ons hierdie woorde in Johannes 11 vers 21. Martha sê toe vir Jesus, Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. So Martha sê, Here, as u gereageer het in ons kronostyd, as u gewikkel het toe ons gevra het, dan sou hierdie dinge nie gebeur het nie. Maar toe het u gedraai, toe was u stadig. Wat gebeur hier? God reageer nie altyd in ons kronostyd soos wat ons dink nie. Maar sy tyd, sy kairostyd is altyd perfek. Want jy sien, Jesus het nie genesing in gedagte gehad nie. Jesus het lewendmakend, lewemakend, opstanding het hy in gedagte gehad. So Jesus sê, ek draai 'n bietjie, maar ter wille van die perfekte goddelike tyd. So ek en jy, ons sit baie keer en sê, die Here steur hom nie aan ons nie. Maar die probleem is eintlik dat ons in ons kronostyd vasgevang is. Is ons bereid om God genoeg te vertrou om te sê God se tyd is perfek? Wanneer God uitkoms gee, gaan dit die regte tyd wees. Wanneer God die antwoord gee, gaan dit die regte tyd wees. Ons moet leer om God genoeg te vertrou om nie dat wanneer hy nie in ons kronostyd inval nie, dit nog steeds die goddelike regte tyd gaan wees. Here, nie ons tyd nie, maar laat u tyd, u perfekte tyd, geskied. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.